laat die hem van die oop staan, dat is al probleem. Kijk hulle maar deur, kijk hulle maar deur. Hulle sal nou mekaar uitstoot en sien hier waar van lekker. Waar jou achter in die boom staan, dat is toepaar mooi is. Links is, kan jy sien die links is. Maar, ja, maar hy is een bladskoot. Is recht, jong. Ek gaan nou kom was en ek om kry. Oh, as sy man, mooi man. Die man sy briek vir hom opgetrek. As sy.